Goeiemôre julle. Sjoe, dit is heerlik om weer 'n slag by julle te kan kuier. Ek hoop dit gaan baie goed met julle. Wie van julle weet wat is 'n diepseeduiker? Dis iemand wat spesiale toerusting aantrek en dan kan hulle vir baie lang tye onder die water swem. Oom, jy sien die mooiste goeters wanneer jy onder die water duik. Vandag gaan ons 'n bietjie kyk, hoe werk dit om te kan duik? Wat het jy nodig? Daarna gaan ons leer van iemand in die Bybel wat ook amper soos 'n diepseeduiker was. Al het hy nie heeltemal beplan om te gaan duik. Nou, wanneer 'n mens onder die water duik, het jy spesiale toerusting nodig om jou onder die water te kan hou en te kan help dat jy sommer net lekker kan duik. So die eerste ding wat ons nodig het, is paddavoete en 'n duikbril. Anders kan jy mos nie jou oë oopmaak onder die see se water nie, want dit gaan brand. Hier by ons, waar die water koud is, trek ons die duikpak aan. Maar in ander lande waar die water baie warm is, kan jy sommer net in jou swembroek duik. Hierdie ding hieronder noem ons 'n dryfbeheer toestel. Dis amper soos 'n lewensreddingsbaadjie wat jy aantrek, maar hierdie een hou jou nie bo die water nie, jy gebruik hom onder die water. En ons blaas hom vol lug sodat jy bo die seebodem kan dryf. Want sien, ons wil hê ons moet op die seebodem trap en die kleintjies en die diere seermaak. Wanneer jy duik, wil jy in die lug dryf. Maar om onder die water te kan bly vir 'n lang ruk, moet jy onder die water kan asemhaal. En dis nou waar die lugbottel omkom. So ons maak hom op ons rug vas aan die dryfbeheer toestel en dan sit jy die mondapparaatjie in jou mond en dan kan jy lekker asemhaal sonder om boontoe te gaan om asem te skep. Dan die laaste ding wat jy nodig het is 'n loodgordel. Want sien, hierdie loodgordel maak jou swaar sodat jy onder die water kan bly die hele tyd. Anders gaan jy opgaan tot bo en dan gaan jy nie lekker kan duik nie. Nou toe kom ons kyk 'n bietjie terwyl hierdie mense duik op die video of jy kan sien waar hulle al hierdie toerusting gebruik. Kyk, daar kan jy mooi sien die paddavoete en hoe hulle asemhaal met hulle mondtoestelletjies. Kyk net hoe mooi dryf hulle, hè? Hulle maak hierdie plantjies seer. Kyk hoe haal daai oom asem. Wanneer hy sy asem uitlaat, dan kom daar borrels by sy mond. Daar kan jy sien hulle het die lugbottel op hulle rug sodat hulle lekker kan asem kry. Kyk net hoe mooi is dit onder die see, julle. Dis vreeslik lekker om te duik. Kyk, daai oom met handskoene aan, dis seker baie koud daar in die water waar hy duik. Daar kan jy ook mooi die lugbottel sien en hoe hulle asemhaal. Oh, daar's 'n blaas op die visie. Ek wonder wie van julle het al so een gesien. Nou, nou het julle sommer mooi gesien hoe mense al hierdie duiktoerusting gebruik. En kyk net hoe mooi dryf hulle in die lug, dat hulle nie die plantjies en die diere seer maak. Ooh, daar is 'n baie giftige vis. Kyk al sy penne. Maar hulle is dan baie mooi. Kyk net al die mooi korale daar onder op die grond, hè? Dis alles lewendige plantjies wat daar groei. Nou toe, die mannetjie wat ons vandag gaan ontmoet, sy naam is Jona. Jona is die man wat vir God wou weghardloop. Ek wonder of 'n mens dit kan doen. Kom ons kyk 'n bietjie. Ons lees in die boek Jona. Die Here het vir Jona 'n boodskap gegee en hy het gesê: "Maak klaar en gaan na die groot stad Nineve. Praat
ernstig met hulle, want ek het hulle slegte levenswyse raak gesien. So die mense in Nineveh was baie stout, hulle het nie na God geluister nie. En hy wou hê Jona moet met hulle gaan praat, dat hulle hulle weg weer kan terugvind na die Here toe. Maar Jona het in die teenoorgestelde rigting gegaan, want hy het van die Here af probeer weghardloop. Hy het afgegaan na die kus toe, na die hawe by Joppe. Daar het Jona 'n skip gekry wat Tarsis toe sou vaar. Hy het 'n kaartjie gekoop en aan boord gegaan en hy het gehoop dat as hy in 'n westelike rigting sou gaan, dat hy van die Here af sou wegkom. Ai, wat 'n dom ding om te doen, hè? Ek en jy sou dit seker gedoen het, nie. Of sou ons? Miskien het jy ook al weggeglip en onder in die tuinkamps te gaan speel as jy hoor dat mamma jou roep om iets te doen. Hoekom dink jy was Jona nie lus om aan God gehoorsaam te wees nie? Miskien was hy nie lus vir die werk wat hy moes doen nie. Nineve was ver en miskien hou hy nie van die mense nie of hulle hou nie van hom nie, want hy gaan mos nou slegte nuus bring. Miskien het hy gedink hy weet beter as God. Hy dink God moet sommer net vuur uit die hemel uit stuur en die stad vernietig sonder om hulle te waarsku of so iets. Miskien dink hy as hy weier om God se opdrag uit te voer, sal God van plan verander. En vir hom wat Jona is, vra wat hy dink God moet doen. Maar julle, dit werk moes nie so nie. God is die slimste en hy weet die beste. Miskien het Jona gedink hy kan vir God wegtrek. Dat God hom nie sal sien as hy heeltemal in 'n ander rigting gaan nie. Maar ons weet mos, mens kan nie vir God wegkruip nie. Hy is oral en hy kan oral sien en hy weet alles wat gebeur. Selfs al dink jy dit net in jou kop. En weet julle wat? Miskien het Jona gedink God kan niks aan hom doen nie. Soos wat hy dalk nou dink, jy kan maar van mamma af weghardloop as sy jou roep. Maar weet julle wat? Partykeer maak ons 'n fout en ons onderskat die een vir wie ons weghardloop. Jona se laaste fout is dat hy vergeet het dat God die beste vir hom wil hê. Hoekom ongehoorsaam wees aan God as jou ongehoorsaamheid vir jou net meer moeilikheid en swaar kry gaan bring? God is mos lief vir jou en as jy aan hom gehoorsaam is, sal hy sorg dat alles goed vir jou uitwerk. Maar Jona besef nog nie hoe verkeerd hy dink en hoe dom hy is nie. Hy klim op die boot en daar gaan hulle. En weet julle wat? Op pad het Jona gauw agtergekom God weet van alles. Want 'n vreeslike storm het opgekom en die matrose was baie bang. Hulle bid tot hulle gode en hulle gooi van die goed van die skip af om het ligter te maak. Maar die matrose maak toe vir Jona wakker, want sien hy lê in slaap. En gauw besef almal, die storm is Jona se skuld. Ons lees in die boek Jona. Jona het geantwoord, ek is 'n Hebreër. Ek aanbid die Here, die God van die hemel, wat die see en die land gemaak het. En ek is besig om van die Here af weg te vlug. Julle, ek dink, toe weet Jona, hy het 'n dom ding gedoen om te probeer weghardloop in plaas daarvan om gehoorsaam te wees. En weet julle wat sê hy vir die matrose? Gooi my maar in die water, sê hy vir die matrose, want hierdie storm is my skuld. Eindelik het die matrose geen ander keuse nie. Hulle gooi vir Jona in die see. En weet julle, dadelik het die see bedaar en die wind het gaan lê, maar Jona sink al dieper en dieper in die see. Amper soos 'n diepseeduiker, maar hy het nie 'n duikpak of 'n lugbottel nie. Jona het gekry wat hy verdien, of wat dink julle? Hy was dan ongehoorsaam aan God. Hy verdien ons om te verdrink. Maar nee, God is lief vir Jona en hy bewys genade aan hom. En weet julle wat? God stuur 'n ijslike vis om vir Jona in te sluk. 3 dae lank kniel en bid Jona in die visse maag. En toe, na 3 dae, stuur God die vis na die land. En daar spoeg die groot vis vir Jona op die strand uit.
hierdie keer, toe God weer vir Jona na Nineve te stuur, toe is Jona gehoorsaam. By Nineve waarskie hy die mense, dat God hulle oor 40 dae gaan vernietig. Die mense van die stad skrik baie groot en hulle is jammer oor hulle sonde. Hulle smeek God vir genade. En God, omdat hy hulle lief het, besluit om hulle nie te vernietig nie. Nou is Jona baie kwaad. Ek het geweet hy sal van plan verander en hulle genade bewys en hulle nie straf nie, klaai. Dis hoekom ek liever na Tarsus toe wou gaan. Dis om snaaks dat Jona kwaad is, maar dat hy nie gekla het toe God hom genade bewys het en die vis hom gered het nie, nê? God probeer toe om weer vir Jona 'n les te leer. Jona sit buite die stad Nineve op 'n bult. Miskien kyk hy wat met hulle gaan gebeur en of God nie dalk tog die stad gaan vernietig nie. God laat 'n groot plant vinnig groei wat skade weer oor Jona gooi. Jona is vreeslik bly oor hierdie skade weer. Maar die volgende oggend toe gebeur daar snaakse ding. Die volgende oggend stuur God 'n wurm wat die stam afvreet en die blare vernietig. Jona se skaduwee is weg en hy is woedend. Is dit reg van jou om oor die plan kwaad te wees? Vra God. Nineve het meer as 120.000 mense wat nie weet wat reg en verkeerd is nie en ook baie diere. Sal ek dan nie medelee hê oor die groot stad Nineve nie? Julle en so het Jona geleer dat mens nie vir God kan weghardloop nie. Jy moet gehoorsaam wees aan God, want hy weet mos die beste vir jou. En dat God genadig is. So al het jy hoeveel verkeerde dinge gedoen. Wanneer jy terugkom na God en sê jy is jammer, dan vergewe hy jou en hy gee jou nog 'n kans. Nou ja, julle, nou is dit tyd vir ons aktiwiteit vir vandag. En vandag maak ons die groot vis wat vir Jona ingesluk het. So jy het 'n ballon nodig. En as jy wil, kan jy sommer 'n jelly baby binne-in sit voordat jy die ballon opblaas om te speel dis Jona wat hier in die vis se maag is. En dan het ek vir jou 'n patroontjie gegee wat jy moet inkleer. Dit is die vis se twee vinne. So ons gaan met kleeflint een hierso op die rug vasplak en een hierso op die stert, laat dit lyk soos 'n vis. En dan kan jy enige prentjie vooranteken jou gesiggie vir hoe jy dink hierdie vis gelyk het. En dan kan jy sommer lekker speel met hierdie groot vis wat vir Jona aangesluit het.